Goeiemôre Graad Els. Kom ons gaan aan met groente. Hoofstuk 19, bladsy 152. Ek weet julle werk hard by die huis en ek is baie baie dankbaar daarvoor. Hou net so aan, moenie slap lê nie. Nou kyk ons bietjie na die voorbereidingsmetodes en tegnieke. Die eerste een is geur. Die tweede een is was. Sien julle? En dan so gaan ons aangaan. So kom ons gaan terug na geur toe. Ons verbeter groente se geur met sout, peper en spisserye. Van gemmer, suurlemoensap, kardemumpeule, wat ook al jy daarin wil sit, knoffel, eie en dan verbeter dit so bietjie die geur. Nog 'n voorbereidingsmetode en tegniek is om te was. Jy moet die groente onder die kraan afspoel en gebruik 'n borsel of 'n spuit sodat die grond van die groente af kan gaan. Heel reg, so jy sien onder, is daar 'n vergietis, spoel dit ordentlik af. Nog 'n voorbereidingsmetode en tegniek is garnering. Van garnering gaan oor dit verbeter die voorkoms. Met kruieblare as ook tamatieskyfies, wat ook al jy wil gebruik. Onder links, so in die middel, voorbereidingsmetodes en tegnieke, sny in skyfies. Jy kan of 'n koksmes of 'n chef's knife, koksmes gebruik, of 'n mandoliensnyer. Ons het in die klas ook mos 'n mandoliensnyer, en dan kan jy die skyfies eweredig en ewe mooi sny. Kap, dit beteken in rofweg in klein stukkies met 'n mes, met 'n koksmes. Kerf heel onder, kerf is baie baie fyn kerf, chiffonade. Jy rol die spinasie of die blare of die koolblare en jy sny dit baie dun reepies. Nog 'n voorbereidingsmetode en tegniek is sny in blokkies. Ons ken nou almal die klein blokkies, macedown, brunoise, wat ook al ons in graad 10 gedoen het, blokkies. Die idee is dat alles ewe groot is. Dis baie belangrik. Nog 'n tegniek is, wanneer ons 'n slaai met groente maak, meng jy dit met twee vurke, sodat dit nie oorhanteer lyk nie, want as iets oorhanteer is, is dit nie baie mooi vir die oog nie. Al hierdie tegnieke, jy sien is op bladsy 152. Voorbereidingsmetodes is om die boopunt en die punt af te sny van byvoorbeeld wortels en beet. Altyd die boopunt as ook die onderpunt. Nadat jy dit gewas het en jy kan dit skil of jy hoef dit nie te skil nie. Aartappelsnitte en geregte. Aartappelsnitte en geregte. Is pompeil. Dit is strooi aartappeltjies. Kyk 'n bietjie, baie fyn gesny met 'n sekere snyer of 'n kerwer en dan word dit bros gebraai. Aartappelsnitte en geregte. Fondant. Dit beteken dit is faaitjie aartappels. Dit is in die vorm van 'n faaitjie gesny en dan is dit met botter gesmeer en dan gebak in die oond. Sien julle hier links, lyk dit soos 'n faaitjie vorm. In die middel, heel agter, sal julle sien is hy rond gesny met 'n koekiedrukker en heel regs is dit ook dan die silindervorm. So baie fondante is of 'n faaitjie vorm of 'n silindervorm. Botter gesmeer en dan gebraai. Gaufret. Gaufret is waier aartappeltjies. Dit word met die mandoliensnyer op 'n sekere manier gesny. En dan word dit soos skyfies chippies gebraai in warm vetolie, in diep vetolie. Duchesse aartappels, niks anders as kapok
aardappels, mashed potatoes, wat dan in hierdie mengbak gezet wordt, met de eier geel gemengd wordt en gevorm wordt met de spuitbuis. Dit kan so individueel gebak worden of heel rechts in een gereg gezet wordt en dan net in die kwint gerooster word vir boobruin. Krokette, aardappelkrokette is ook mashed potatoes of kapokaardappels, wat dan gegeur is, gevorm is in een cilindervormpie en met broodkrummels bedek is en gediepvet braai is. Krokette. Hier is een paar gaarmaakmethodes hoe ons groente kan gaarmaak. Ons kan kook, bijvoorbeeld aardappels of beet. Ons kook nie spinasie nie, ons kook nie kool nie. So daar is sekere groente wat ons op sekere manier gaarmaak, zodat ons die maximum smaak daaruit kan kry, as ook die vitamine en minerale mag nie verlore gaan nie. Directe stoom. Dit is bijvoorbeeld die koolrolletjies, vooral in die ooste hou hulle van hierdie type voedsel. Directe stoom, bijvoorbeeld spinazie, kool, je kan zelfs blaarslaai gebruik dit vol en dan so direct stoom. Met een elektrische stoomer, met een stoomer boop die stoof of een bamboes stoomer. Stoewe, ons stoewe boontjies, aardappels vir kapok aardappels, spinazie en dan worteltjies, erkies, jy kan enige groente stoom. Dit gee dan een sachter textuur, maar daar was baie vog by betrokke en een klammer textuur. Roerbraai, ons ken allemaal een wok, W-O-K, waar ons dan groente stir-fry, ons allemaal ken stir-fry. Enige groente kan nie by mekaar sit, olijfolie, geurmiddels en stir-fry. Diepvetbraai, geskik vir eierringe, aardappelskyfies, heel rechts, blomkool, selfs broccoli. Dit gee een ander smaak en een meer robuuste, grover smaak en textuur aan die groente disse. Vlakbraai is ook een gaarmaakmethode, shallow fry, bijvoorbeeld eiervrugte en sampioene. Bak, bak is in die oond, pampoen, aardappels, heel rechts, sweet potatoes of patats, wat een mens kan vul. Jy kan dit ook in folie toe draai en dan in een kasserol binnen in die oond bak. Oondrooster, in een kasserol op een bakplaat, heel links onder tomaties wat ons rooster, groente wat ons rooster, sampioene, murgpampoentjies, as ook boontjies, heel rechts, is parmesan green beans, wat hulle dan geoond rooster het op een bakplaat. Dit maak ook een ander smaakverskil. En dan plein rooster, koole rooster of grill in die oond. Nee, oondrooster of koole rooster, maak nie saak nie. Koole rooster of oondrooster. Gebakte aardappels, mielies, baba murgpampoentjies, jy kan selfs pampoen, jy kan selfs groot vet sampioene vol en dit ook rooster oor die koole. Ander geregte wat se termes jy asseblief moet leer, is die eerste ene is een au gratin. Dis niks anders as in die middelbo, een wit saus, boor die groente en afgeëindig met broodkrummels en parmesaankaas. En dan word het gebak in die oond. Dis een au gratin. So enige au gratin, jy krijg broccoli au gratin, sampioen au gratin, aardappel au gratin, jou male praat partykeers om net van een patat byt, nie? Is dieselfde idee, maar wit saus, broodkrummels, parmesaankaas, au gratin. Tomatie kon kassei, jy moet dit weet. Eerstens word die tomaties geblancheer. Dit beteken in kookwater gedompel, totdat die velletjie makkelijk kan afkom. Dan trek ons die velletjie af. Sien jy, die tomaties het geen vel nie. Dan word die pitte oopgesny,
pikkies uitgehaal, zodat het so lyk. En dan is dit net gewone tomatie vleisies wat oorblij. En dan wordt het geroerbraai of in een sausvorm verander. Tomatie con kassei, net gegeer met bietjie basiel, sout en peper. Dis dit. Ander gerechte is geroomde groente, bijvoorbeeld geroomde of creamed spinach, soos ons allemaal ken. Je kan het of met een cream cheese verroom, of je kan gewoon een room gebruik, of je kan een dik wit saus maak met een bietjie kaas, parmesan, en dan cream cheese room. Maak dit dan moest nou die roomerige smaak. En dan kan je bietjie gebraaide spek boop sit of niks. Verglans is nog een ander gereg en een type techniek waar ons boter en suiker gebruik om dan bijvoorbeeld wortels in te braai. Verglans. Puree. Puree beteken, jy rooster die groente in die oond en dan gebruik je die voedselverwerkerkie en je maak het baie, baie fijn, soos links onder is daar een cauliflower puree of een blomkoolpuree, wat je dan onder die kos sit, of boor die kos, of heel rechts, net so klot op die bord, vir een puree, een groente puree. Heel rechts is een vegetarische dis, onder is die pampoenpuree, met die beetpuree ook rechts, en dit maak die textuur weer sachter van die dis. Ratatouille, ratatouille, ons allemaal ken die fliek ratatouille van die muis, dit het niks met dit in my vak uit te woon nie. Ratatouille is, kyk in die middel, eiervrug, onder is dit baba murgpampoentjies, tomaties wat geblancheer is, velletjie afgehaal is, seasoning of een of ander speserye, en dan word het saamgestoom heel links in die dis. Sien julle, wanneer ons tomaties heel recht stoom, snij of blancheer, dan snij jy die driehoekie velletjie oop, zodat hij makkelijker kan aftrek, zodra hij dan afgekoel het. Paar idees vir boordbediening of pleiting. Groente kan as garnering dien, groente is hoofgereg, ons hessel daardeur. In die middel boe is dit een vegetarische dis, met sushi, wortelkies en heel onder die puree. So, groente kan ons baie mooi pleit. En dit kan het dis op sy eie wees. Mens hoef nie altyd vleis saam met groente te eet nie. So, dames en heren, daar is groente dan nou voltooi die hele hoofstuk. Som op, leer, leer, leer en sterkte. Som op, leer, leer, leer en sterkte. Mag ons mekaar weer van hoor oor 'n rukkie en lekker leer. Tata.